Dit was toen nou nie 'n drukkersduivel gewees soos in die geval met boeke nie, maar so vinnige tegniese uitdaging wat ons gehad het. Maar ons is terug en ons bespreek weer eens boeke. Dia, kom ons hoop jy kan hierdie keer gehoor word wat ons wil ons sê. Boeke vir 2017. Ek het so 'n bietjie lanklaas vingertaal gepraat, ons kan probeer. Kom ons spring weer eens weg met 'n digbundeltjie. Lina Spies, Sulamit, is haar 10de digbundel wat sy uitgebring het. Sulamit, wonderlike interessante titel. Salomo en Sulamit is metafore van die mannelik en vroulik en van daardie omgee en liefde. Die voorblad is deur 'n niggie van haar geteken en toe is dit grafies verwerk en dit is so mooi, dit spreek dadelik tot 'n mens en dit lyk sommer na 'n digbundel. Dit lyk nie asof daar stories in is nie. Gaan oor baie gedigte, gaan oor menslikheid, oor liefde, oor die kuns en oor die natuur. Lina Spies, definitief iets om in jou rak te hê. Sulamit, uitgegee deur Naledi. Nou, iets wat dadelik my aandag getrek het, uit al die boeke wat ons vandag bespreek, is Fotostaatmasjien. Al klaar baie kreatief, sommer net so met die eerste oogopslag. Nou ja, vir die wat vir Bibi Slippers nou al ontmoet het en haar in lewende lywe gesien het, sal weet dat hierdie regtig so pragtig is van haar eie identiteit. Jy hoef nie te wonder as jy hierdie boek oopmaak, hoekom het sy dit op so 'n vreemde manier gedoen nie? Dit word uitgegee deur Tafelberg. Nou begin dit met pragtige helder geel bladsye. Ja. En dan gaan sy oor na hierdie fotostate van fotostate toe. Wow. En jy kan hier en daar, het jy nou gesien toe jy so geblaai het, is daar selfs merkies wat sy gemaak het, toe sy dit nog geskryf het, 'n bietjie aantekeninge gemaak het. Wow. So, dit is so kreatief aan die binnenkant gedoen, dat jy regtig dit wil lees, en dat het jou innooi om so bietjie iets anders te hê. Want van 'n digbundel verwag 'n mens dalk ietsie formeel, en kort en kragtig net een gedig op 'n bladsy. En dit klink my amper aan by daai digterlike vryheid wat 'n mens het. Ja. Jy weet nie net in die geskrewe vorm nie, maar ook in die manier hoe jy dit voorstel aan iemand. En hier is die kreatiwiteit en die vryheid daarvan lewend. Dan bring dit by ons volgende, as jy dalk nie iemand is wat noodwendig hou van digbundels of boeke lees nie, dalk hou jy daarvan om die woordeboek te lees vir 'n slaaptydstorie. Afrikaans vir almal and English for all. Isabel Uys het hierdie boeke saamgestel. Nou, vir enige iemand wat nou terug aan skool toe, is hierdie ideale woordeboeke. Die boeke is nie net 'n woordeboek nie. Hierin word vervat die alfabet. Dit is klankpatrone, getalle, Romeinse getalle, skryftekens, voorwerpe, woordsoorte ensovoorts. Baie goed ook vir iemand wat dit in tweede taal nodig het. Kyk, die Afrikaanse tweede taal kurrikulum is verskriklik moeilik en ek praat van eerstehands ondervinding. Ek het dit gegee vir 'n paar weke. Dis regtig 'n baie moeilike kurrikulum en om so 'n woordeboek handig by jou te hê, help regtig baie. So Afrikaans en English for All, deur Isabel Uys, uitgegee deur Faros, ietsie om in die rak te hê, want jy gaan hom gebruik. Iets jy kan saamdra ook. Jy kan hom vinnig in die boektas gooi, so dis nie 'n probleem nie. Dan ons laaste boek vir vandag, lyk kleurvol, en dit is 'n moeilike woord wat jy dan sommer dadelik gaan kan leer spel ook, as dit nou jou eerste ensiklopedie is. Ja, kom ons begin dan sommer daar, ja, my eerste ensiklopedie. Nou, die samenstelling van 'n ensiklopedie is definitief 'n uitdaging vir iemand, want waar begin jy? Nou, hierdie een is vir kinders 7 jaar en ouer, en hulle kan hierin soveel inligting kry, en om saam met 'n ouer hierdie boek deur te gaan, is 'n uitdaging en 'n lekkerte. Jy wil dit doen. Lapa gee hom uit. So my eerste ensiklopedie vir die kinders wat nou skool toe gaan, skaf hom aan en leer so saam met jou kind, want glo my, hier's feite in wat ma en pa ook nog weet nie. Ja. Dia, dis altyd lekker om met jou te gesels. Ek sien uit om ook so 'n bietjie deur hierdie enetjie te blaai en ek sien uit om weer met jou te gesels volgende week. Ek weet jy het nou daai lys van boeke, maar as iemand dalk net vinnig vir jou voorstel wil maak vir 2017, is altyd welkom. Hoe gaan hulle te werk? Ja, en ek wil definitief almal wat iewers by 'n fees betrokke is om my te herinner, stuur vir my julle datum, stuur vir my julle program, wie gaan daar wees, sodat ons ook daaroor kan gesels. Dis Dia by die Groot Ontbyt. .co.za. Dia, baie lekker en ons gesels dan volgende week weer. Ons doen dit. Dankie. Nou ja, as jy graag 'n wenner wil wees op die Groot Ontbyt, dan kan jy so maak. Jy kan die wenner wees om van hierdie boeke wat ons dan vandag bespreek het mee weg te stap. Al wat jy hoef te doen is om die woord boeke saam met jou naam, van en straatadres te SMS na 49905 teen R1.50 'n SMS. Jy het net tot en met 7:50 om in te skryf vir hierdie kompetisie, so laat daai vingers vinnig beweeg. Dis die woord boeke saam met jou
naam van en straatadres na 499015 R1.50 SMS. Ons wag om te sien wie gaan inskryf.